Goeiemôre Graad 9. Vandag kyk ons na meetkundige. Ons gaan heel eerste dan weer die tabel voltooi. Hulle gee vir ons 'n formule en ons moet dan nou binne in die n se plek weer die waardes gaan invervang. So kom ons vervang eerste vir 1 daar in n se plek in. Dan kry ons 3 maal 1 kwadraat is 3 min 6 gee vir ons min 3 maal met 'n derde is minus 1. As ek aan die 2 in vervang, gaan ek kry 'n derde maal 3 maal 2 kwadraat. Dit is 4 maal 3 12 min 6. Dis 6 maal 'n derde en dis 2, so die tweede term is gelijk aan 2. As ek 'n 3 in vervang, kry ek 3 maal 3 kwadraat, dit is 9 maal 3 is gelijk aan 27 min 6. Dit gee vir ons 21 op 3 en dis 7 en daarom kan ek in die derde term se plek 7 sit. As ek die 4 daarin vervang, kry ek 16 maal 3 is 48 min 6 is 42, deel 3 gee vir my 14. As ek die 10 in vervang, kry ons 300 minus 6 wat vir ons 294 deel 3 gee, dis 98, en dan as jy die 15 in vervang, dan is jou antwoord 223. Kom ons doen dieselfde met ons volgende term. Ons begin met 1, as ek 1 daar instel, dan kry ek 1 kwadraat plus 2, en dis gelijk aan 3. As ek 2 instel, kry ons 2 kwadraat plus 2, 4 plus 2 is 6. So as 'n 3 instel, is 3 kwadraat plus 2, dis 9 plus 2 en dis 11. As ek 4 instel, kry ek 4 kwadraat plus 2, dit is 16 plus 2 en dit gee vir ons 18. As jy 9 instel, dan kry jy 9 kwadraat is 81 plus 2 en dis 83. As jy 20 instel, kry jy 20 kwadraat plus 2 en dis 402. Dan gaan ons kyk na 3n kwadraat plus 3n. Kom ons sit eers vir 1 in. 3 maal 1 kwadraat plus 3 maal 1 is 6. As jy 2 instel, kry 3 maal 2 kwadraat, dit is 12 plus 6 en dis gelijk aan 18. As jy 3 instel, dan kry jy 3 kwadraat is 9 maal 3 is 27 en 27 plus 9 is 36. As jy 4 gaan instel in die n-se plek in, het jy 16 maal 3 48 en 3 maal 4 is 12. 48 plus 12 geef ons 60. Stel nou vir 13 in, 13 kwadraat is 169, maal dit met 3 en dan tel jy daarby 3 maal 13, dan kry jy 546. As jy in die term 18 wil bereken, is dit 3 maal 18 kwadraat plus 3 maal 18 en dis 1026. Die laaste enetjie, as jy daarin vervang in die 1 kwadraat se plek 1 in, dan kry ons 2 maal 1 kwadraat is 2 minus 5 maal 1 is min 3. My tweede term is 2 maal 2 kwadraat, 4 maal 2 is 8, minus 10 geef my min 2. As ek die eerste derde term gaan bereken, 2 maal 3 kwadraat is het 9, maal 2 is 18 en 18 minus 15 is 3. Die vierde term is 2 maal 4 kwadraat, 16 maal 2 is 32 en 32 minus die 20 gee dan vir ons 12. As jy 15 in vervang, kry jy 375. En die laaste een moet jy dan vir 20 in vervang. As jy hom in vervang, dan is ons antwoord gelijk aan 700. En dis dan die voltooiing van die hele tabel. Deur net weer elke keer in die n-se plek die waarde van n in vervang. Jy kan vir my oefening 6.5 op bladsy 58 nummer 1 tot 3 dan doen.